Welkom by Kontak. Wat 'n wonderlike voorreg om weer eens met ons familie te kan praat oor ons tema van die jaar, naamlik Ignite, om aangesteek te word, om te brand vir die Here, om 'n getuienis vir die Here te hê, om vuur te hê wat ons glo ons in staat stel om die evangelie met krag en sterkte en met baie liefde te kan verkondig. Nou ons praat oor Ignite en ons wil graag hê dat elke familie, elke persoon ons sal aangesteek wees en sal toelaat dat die Heilige Gees met jou werk en deur jou werk en met baie wysheid en baie liefde en dat ons mekaar sal dien en ook ons familie sal dien en ook die gemeenskap sal dien. Nou goed, ek wil graag begin met Johannes die 14de hoofstuk wat Jesus vir sy disippels gesê het. Hy sê dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, kan die Heilige Gees nie by julle kom woon nie en in julle kom woon nie. En so het hy dan ook die belofte gemaak, want hy gesê dat wanneer die Heilige Gees in julle gaan woon, gaan julle groter dinge doen as wat ek gedoen het. En dis God se hele hart dat ons groter dinge sal doen in 'n tyd soos hierdie. So daarom so belangrikheid om die Heilige Gees in ons lewens toe te laat en seker te maak dat hy ons elke oomblik lei en leer in al die waarheid van die Vader, want die Bybel sê dat elke inspraak wat hy bring, kom uit die hart van die Vader uit. En ons moet ons harte oopmaak, ons ore oopmaak, ons geestelike ore oopmaak, ons sielsdimensie, ons geesdimensie en ons liggaam beskikbaar stel om toe te laat dat die Here ons gebruik. Nou hier's 'n baie belangrike ding wat ek graag met jou wil praat, en dit is dat ons ek het gesê dat ons aan die brand moet wees vir die Here. Hoe kom ek aan die brand? Ek begin tyd met die Here spandeer, begin tyd met die Heilige Gees spandeer, gaan sit iewers, begin met hom praat, en dan is dit belangrik dat ons dan ook sal toelaat dat hy met ons sal praat, nê. Nee, deur sy woord en deur die Gees en sal hy met ons praat. Nou hier's 'n ietsie wat ek jou wil help en waar ek jou wil leer rondom die Heilige Gees. Die Bybel sê hy's 'n toevoeging, hy's die gewig op ons woorde. Want Jesus sê dit in Johannes in Handelinge 1 vers 8. Hy sê want julle moet in die stad Jerusalem gaan bly totdat julle aangedoen is met krag en sodat julle my getuies kan wees. Met ander woorde, sodat ek julle kan in staat stel om die evangelie te kan bring. Nie net kan praat daaroor nie, maar dit ook kan wys. Alles wat daarna gepaard gaan, dat die wonderwerke in en deur ons lewens sal werk. So hierdie is baie belangrik. Die Bybel sê nog een dat die Heilige Gees het op hulle gekom en op hulle kop kom sit, en dis waar ons die gedagte van Christus moet hê, want as die Heilige Gees in ons sielsdimensie kan werk, daai hoor, sien, voel, praat en dink en al hierdie goede, as die Heilige Gees daai gedagte van ons kan oorneem en ons kan die plan van die Here uitleef en die evangelie verkondig, dink net hoe baie siele gaan ons vir die koninkryk wen. So ek praat oor die gewig, en dan natuurlik is dit baie belangrik dat die Bybel sê, hy sê dat in Hebreërs 13, dit kan jy weer gaan lees, hy sê wat God self gesê het, hy sê I will not in any way fail you, nor give up on, nor leave you with support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake you, nor let you down. My hold, relax, my hold. Ek het jou in my hand. En dis wat die Here sê, en dis wat ons in 2026 wil sien, hoe dat die Here ons in sy hand het en ons in sy hart is. Nou Johannes 15 Kom Jesus dan sê hy dat ek is die ware wynstok en julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. En dan gaan hy verder en dan sê hy sê dat ek sal jou snoei sodat jy beter vrugte kan dra, meer vrugte kan dra. En dan kom hy op 'n plek, ek dink in die 7de vers, dan sê hy en alles wat julle die Vader gaan vra, dit sal julle ontvang in my naam. En ek wil vandag julle bemoedig. Ons is in vir 'n wonderlike jaar en ek moedig elke een aan. Kom ons delf in die woord en delf in gebed in, regtig soek die aangesig van die Here en die Here gaan ons ryklik seën. Ons kyk uit vir julle Sondag. Die Here seën vir julle.